Welkom bij Haalbaar Gemeente. Hier leef ons met een passie voor God. En een hart voor mensen en een wereld in nood. Goedemorgen, ek is Paul Barne. Welkom bij Haalbaar Gemeente, se digitale dienst. Aan die ene kant is het voor ons zo moeilijk om te sê hierdie jaar dat ons nog niet bij elkaar is nie. Ek mis mensen, ek mis die drukkies, ek mis die mensen so omgee, ek mis net om iewers in iemand se oor te kyk, iemand se hand te druk. Maar ons kies ook om verantwoordelik te wees. Ons kies om te sê, die opofferings wat ons nou maak, maak ons nie net omdat die regering so sê nie, maar ons maak het omdat ons regtig omgee vir ons gemeenskap. Omdat ons een verskil wil maak hier waar ons is, en dat ons besef maar juist om die liefde van Jesus uit te leef, beteken het om op hierdie stadium ongemakkelijk kerk te hou, maar om gemakkelijk kerk te wees in die wereld. As ons begin, kom ons stel ons in met die volgende lied. Heere God, ons wil vir u dankie sê dat u die God van liefde is. Heere, dat ons in hierdie jaar ingaan nie met net die vrese van COVID en die onzekerheid nie, maar dat ons hierdie jaar ingaan met die absolute zekerheid dat u die lewende God is wat met ons die pad stap. Heere, ons wil die loof, ons wil die prijs daarvoor. Heere, ons wil die loof en prijs daarvoor dat u met ons praat vanuit die woorde dat u vandag ook vir ons boodskap het. En Vader, daarom kom bid ons dat u ons harte sal weer soek. Ons gedagte sal oopmaak, Here, dat ons werkelijk sal soek na u werklikheid, u waarheid. Ons wil u loof en ons wil u prys. Amen. Vandaag gaan ons die wonderlijke voorreg gee om in Matteus bietjie in te delf. Matteus is my gunsteling evangelie. En daarom as jy Matteus lees, is die gevaar dat jy iewers een stukje uit al een paar versies, een paar perikoop en sê, ah, dis wat het sê. Jy moet heel wat besef as jy Matteus lees, hy is nie geskryf in hoofstukke en verse nie. Matteus is geskryf as een brief, as een boek. En hierdie boek wat so geskryf is, is geskryf om te sê, maar die hele inhoud hou in mekaar vas. Het is mooi in mekaar gevleg. Die skryver het so mooi gedink, wat kom volgende en op mekaar gebou. En daarom help het nie, ons spring vandag weg by Matteus 11, as ons nie verstaan hoe pas dit in nie. Nou as Matteus skryf, dan skryf hy spesifiek eindelijk die boek Matteus vir die Jode. Ons sien dat sy focus is om te sê hierdie ouwens wat jarenlang bezig is om godsdienst te leef, hierdie ouwens wat committed is om die Here te dien. Hy skryf hierdie juist vir hulle so hulle iets sal verstaan van wie Jesus is.
En daarom begin hy Matteus 1 tot 4 en hy overduidelik wie Jesus is. En dat hy die Messias is. En daar gaan al die geboorteregister van David af en hy werk om rechtdeur om te sien, maar hy sien, Jesus is uit die rechte nageslag gebore. Daarom gaan hy, en hy gaan kyk na die profesieën van die Oud Testament en hy bring het by mekaar en hy kom sê, sjoe, sien julle dat Jesus die werklike een is. En daarom is het ook so dat wanneer die wijse manne kom en bevestig, dat daar ander klokkies lei. Want hierdie wijse manne kom uit Babylonie uit. Daar waar Daniel destijds gevangen was, daar waar hy die hoof van die magie was. En die magie, ons dink aan magicians, maar dit was eintlik die ouens wat met wetenskap gewerk het. Die ouens wat met goed gewerk het, waarmee ouens het nie verstaan het. En daar het hy al geprofeteer, die Messias kom. En nou kom hierdie ouens, want hulle het die profetie ernstig opgeneem, na Jerusalem toe. En dan van hoofstuk 5 tot 7, dan sê Matteus, en nou as hierdie Messias, hierdie een wat gekom het, as hy sy eerste preek gee, dan is dit hierdie preek wat sy hele teologie uiteensit. Dan is dit 'n preek wat Jesus gee op die berg, en hierdie bergrede is iets wat tot vandag toe nog ons aan die hart gryp. As jy as gelowige weer wil sê, wat is die kern van jou geloof, Matteus 5 tot 7? Matteus 5 tot 7 vat alles saam. Maar dis die verkeerde boodskap. As Jesus dit preek, dan ontstel hy allemaal rondom hom. Want hulle het verwag dat Jesus gaan kom en hy gaan hulle kom uitruk uit slavernij uit. Dat hy vir hulle die mag gaan gee om op te staan teen Rome. Dat hulle identiteit as godsdienstige mense sal kan vier. Want alles wat hulle is as Israel, alles wat hulle doen as Israel, gaan daaroor dat hulle vir God wil dien met hulle hele wese. En die Romeine maak dat dit nie vir hulle moontlik is nie. En daarom is hierdie hele idee, as Jesus nou preek, gaan dit hierdie bevryding speech is, dit gaan hierdie politieke ding wees, waar ons opstaan en sê, God geef ons die mag oor die Romeine. En dan weet julle hoe begin Jesus se prediking, sy eerste preek, geseend. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want dan hulle behoort die koninkryk van God. En dan in sy geseende preek, kom preek hy nie mag en oorwinning nie, maar kom preek hy nederigheid en sagmoedigheid. In sy preek kom preek hy nie die geestelike reg wees nie, maar kom preek hierdie plek waar ek voor God kom staan en sê, Here, hier is ek. En hy ontstel soveel van die mense wat vir hom gewag het met opwinding, want dis nie wat hulle wil hoor nie. En dan om het te bevestig, van hoofstuk 8 tot hoofstuk 10 gaan oor die wonderwerke. Maar as God die wonderwerke kom doen, dan doen hy ook die verkeerde wonderwerke. Die fariseers het verwag, hierdie wonderwerke gaan daaroor gaan om Israel weer groot te maak. Dit klink amper soos baie bekende politikus, hulle wou gehad het, dan sê, we make Israel great. Hulle wou gehad het, dit moes gaan om te sê, wow. Ons gaan weer groot wees. Hulle sou miskien gemakkelijker met Trump gewees het, maar nie met Jesus nie. Want die wonderwerke wat Jesus doen, is die wonderwerke wat hy doen vir die mense wat het nie verdien nie. Hy raak die vrou met bloedvloeiing aan. Hy raak die melaatses aan. Die siekes. Die weggegooide mense. Die gebreklikes, want onthou in die tyd is enige gebrek gesien as 'n straf van God, omdat hy iewers in jou familie iemand was wat droog gemaak het. Dit was die teologie van die tyd. So jy was nie goed genoeg nie, daar was sonde gewees. En Jesus kom en hy kom raak aan hierdie ouens al met liefde. Die wonderwerke wat hy doen is nie die wonderwerke van mag en krag en oorwinning nie. In elk geval nie soos hulle dit wou gehad het. Die wonderwerke wat God kom doen is die wonderwerk van die mag van liefde. Die krag van omgee aan die wat dit nie verdien nie. Hierdie amazing pad wat Jesus kom stap. En dan is dit die verkeerde wonderwerke vir die mense.
In so'n mate dat Johannes die doper wat vir Jesus gedoop het, wat daar was toe die duif uit die hemel uit gekom het en die stem gesê het, dis my geliefde seun en wie ek welbehaag het, wat sy lewe gewy het om die pad voor te maak vir Jesus. In Matteus 10 nou kom, Matteus 11 kom en sê, Jesus, is u die Messias wat moes kom? Of moet ons nog iemand na u verwag? Want jy sien, Johannes is ook teleurgesteld. Johannes, die godsdienstige ou wat so geleef het dat hy Jesus gedoop het. Johannes die ou wat hom totaal en al aan die woestyn gaan een kant hou het, want hy wou nie met die vuil gepepel gemeng het nie. Hy was so heilig voor God gewees het, dat hy vir God aanvaarbaar sou wees. Hy sê, en Jesus, jy maak nie sin nie. Dit wat jy leer, dit wat jy doen, dit stel my te leer. Ek verstaan nie. En wanneer die fariseers en die sadiseers, wanneer die volk, en wanneer selfs Johannes die doper teleurgesteld is, dan sien ons in hoofstuk 11 dat Jesus so trek terugstaan. Wanneer hy die verwerping beleef van sy mense wat vir ons gewag het. In hierdie twyfel van Johannes die doper, sien ons onsself raak. Ons sien hoe ons kyk na God in hierdie wêreld, hoe ons verwagting is dat God, as hy werklik God is, nou moet kom en die virus moet kom wegvat. As God werklik God is, dat hy nou moet kom en ons finansiële krisis moet stop. As God werklik God is, dat hy nou moet kom en die seer in hierdie wêreld kom uitsorteer. Terwyl God op hierdie stadium besig is om mense se lewens aan te raak, die wat ons nie dink dit verdien. En dit bring ons eindelijk by Matteus 11 vers 25. In daardie tyd het Jesus gesê, ek loof u Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het, en dit aan kindertjies bekend gemaak het. Ja Vader, want so het u dit goed gevind. Alles is deur my Vader aan my toevertrou, en niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. En niemand ken die Vader, behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun hom bekend wil maak. Nou hierdie word so 'n kerngedeelte in die evangelie van Matteus. En die kerngedeelte lê daarin, dat tot op hierdie stadium het die glo in God gewees, oor die kennis van God, oor die weet van God, oor die onderhou van die reëls, oor die regulasies, oor hierdie fariseers en sadiseers wat die Bybel daagliks bestudeer het tot in die fynste detail en elke ding probeer doen het en soveel ekstra reëls gemaak het net om te sê ons wil seker wees. Ja, ons is so getrou aan die Ou Testament, aan hierdie boeke van Moses. En nou kom Jesus en dan sê hierdie interessante woorde. Niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. En niemand ken die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun hom bekend maak. En hierdie ken is 'n intieme verhouding. Dis daai punt waar dit nie net gaan daaroor dat ek alles van jou weet nie. Dat ek jou bestudeer het en dat ek vir jou kan sê presies hoe jy werk, wat jou gedragspatrone is, wat vir jou belangrik is, wat jou finansies behels, waar jy ontspan nie, amper soos Google of WhatsApp dit kan doen deur al jou gesprekke te kan volg. Hierdie gaan meer oor. Hierdie gaan oor hierdie ken waar die persoon se hart vir jou werklikheid is. Waar jy jou hart en Jesus se hart by mekaar kan uitbring. En daarom kom hy en hy kom sê, hierdie volk, hierdie geestelike leiders, selfs Johannes die Doper, vir hulle gaan dit oor wat hulle weet. Nie oor wie hulle ken nie. Jy sien in die kruks van die evangelie van die Here Jesus Christus is juist dit. Hierdie, jy moet die Here jou God lief hê. Nie om die Here jou God dien nie, nie om die Here jou God gehoorsaam nie, nie om die Here jou God sy gebooie onderhou nie. Jy moet die Here jou God lief hê. Al die ander goed doen jy, omdat jou drijfveer liefde is. En dan kom hy en hy kom sê vir hulle, hierdie ouens verstaan my nie, hulle ken my nie.
Hulle weet alles van mij af, maar hulle mis my. Hy gaan verder, hy sê, in die verskil tussen godsdienst en verhoudings, dat Jesus juist omdraai, en hy sê vir die ouens wat nie alles in mag het, en die ouens wat nie noodwendig dink, hulle weet alles, en die ouens wat nie dink, hulle is goed genoeg nie, hy sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en zwaar belast is, en ek sal julle rus gee. En dan praat hy eindelijk met die gelowiges, want hulle word bemoei en zwaar belast door die godsdienstige leiders wat die heiligheidsteologie het, wat kon sê, as jy nie hierdie goeders doen nie, is jy nie goed genoeg nie. Selfs Johannes die Doper, wat in die woestijn lewe met sy eenvoudige kleren wat springkane en wilde hening eet, want hy wil so rein voor God wees. Hy sê, as jy God wil dien, moet jy daai een kant wees en jy moet so afgesonder wees, dat jy vir God aanvaarbaar sal wees. Jesus kom sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en zwaar kry, ek sê jou rus gee. Want vir hom gaan het daar oor om te sê, ek wil jou vry maak van die godsdienstige druk wat op jou is, van die geestelike verwachting dat jy moet ook hier presteer. Ek wil hê, jy moet my beleef, my ken. Vers 29 sê, neem my juk op julle en leer van my, omdat ek sagmoedig en nederig van hart is. En julle sal vind vir julle, julle sal rus vind vir julle gemoed. Want my juk is draaglik, die 2020 vertaling sê dit so mooi, dit is baie nader aan wat die Grieks daar sê, want my juk is draaglik en my las is lig. God het kom sê, om my te dien is nie die ondraaglike ding van, ek moet heeltyd presteer en dan is ek nie goed genoeg nie en dan sukkel ek en ek moet so besig wees om heilig te wees so dat God kan sê, ah, jy is alright. Hy sê nie, ek is sagmoedig. En dan sê God almagtig, vir my die mees amazingste ding, ek is nederig. Wat beteken om 'n nederige God te dien? Nederigheid is om ruimte te maak, omdat jou ego nie in die pad staan. Nederigheid is om ruimte te maak omdat jou ego nie in die pad staan. En jou ego kan wees jou verstaan van jou theologie. Jou ego kan wees jou manier van aanbidding. Jou ego kan wees wat vir jou lekker is. Jou ego kan wees jou kulturele bron. Jesus sê, kom na my toe. Ek sal hierdie juk wat hierdie godsdienstige ons op julle sit afval. Ek is sagmoedig. Ek gaan jou toe vir my liefde. En ek is nederig. Hier gaan ek nie oor my ego nie, ek gaan oor my liefde vir jou. En dan sê hy, want my juk is draaglik. Hy sê hom, ons sal my die pad te stap. Het is moontlik. En my las is lig. Dit wat ek van jou vra, is eintlik my. Om hierdie pad te loop van liefde. En as Jesus hierdie goed sê, bly dit nooit net by woorde nie, dit word altyd aksie. Dan kom ons by hoofstuk 12. In daardie tyd het Jesus oor die Sabbat deur die Gesaaides geloop. Sy disippels het honger geword en begin om die aarde te pluk en te eet. Toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir hom, kyk, die disippels doen iets wat op die Sabbat nie toelaatbaar is nie. Maar hy sê vir hulle, het julle nie gelees wat Dawid gedoen het, toe hy en die saam met hom honger geword het nie, hoe hy die huis van God binnengegaan het, en hulle die vertoonbrode geëet het, waarvan die hy of die saam met hom mag geëet het nie, maar net die priesters. Of het julle nie die wet gelees, dat die priesters die Sabbat onheilig, wanneer hulle op die Sabbat in die tempel dienst doen, maar toch onskuldig bly. Ek sê vir julle, wat hier is, is groter as die tempel. Jy sien, hier maak hy een hele can of worms op. Want die hele idee dat vir die jode wat sê, maar ek dien God in die tempel, my kerk, my denominatie, my manier van ding doen, dit bepaal die kwaliteit van my God. Die reels wat ek nakom. En onthou hierdie ouds kom die reels na wat hulle uitgedink het nie, die Ou Testament sê, jy moet die Sabbatdag heilig en die Here jou God op so 'n manier respekteer. En daarom, as hierdie ouens nou begin werk doen op die Sabbatdag, dan sal ons stel. Nie omdat hierdie ouens nou lelik is nie, maar hulle sê, waar is die respek vir God? Hulle sê vir Jesus, waar is jou respek vir God?
Ons eer God, so ons doen nie die goeders op die Sabbat nie. En dan sê Jesus vir hulle, julle mis die punt. Julle is priesters, julle doen op die Sabbat werk. Eindelijk ontheilig julle die Sabbat deur julle werk te doen op die Sabbat. Maar het gaan nie oor die reël nie, het gaan oor die bedoeling. Die bedoeling is, dat op die Sabbatdag God vereerlik moet word. Dat God wil hê om te hê vir jou lief is met julle is. Maar julle maak hier die juk van my, wat lig is, wat sê ek is so lief vir jou, dat ek wil hê jy moet rus. Hierdie juk maak jy so swaar, dat jy sê, jy mag niks doen nie, selfs tot jou benadeling nie. Sies, vir julle mis die punt. En dan haal hy die twee voorbeelde aan van David en van die priester self. En hy sê, vir God gaan het meer dan oor dat jy Godse hart verstaan, as wat jy probeer om menselike reëls te maak oor jou interpretatie van die skrifte. Vers 7 sê, as jy maar net begryp het wat bedoel word met ek wil barmhartigheid hê, nie offerande nie, sou jy in hierdie onskuldige mens nie veroordeel het nie. En hier gryp Jesus terug na klomp gedeeltes uit die Ou Testament, waar God herhaaldelik vir die volk sê, julle gesin is rumoer in my ore. Waar God vir hulle sê, nie julle offers met julle, gee julle liefde. Waar God vir hulle sê, julle is besig om al hierdie godsdienstige praktyke so perfect uit te voer, maar julle mis die liefde. Julle mis dit om vir mekaar om te gee, julle mis dit om my in hierdie situasie vast te hou. Hy sê, God sê, ek wil barmhartigheid hê. Hy sê, as julle Godse liefde verstaan, sê julle verstaan nie, dit gaan nie oor die offerande nie, dit gaan ook nie daar oor om ander mense te veroordeel nie. Hy sê, sou julle nie hierdie onskuldige mense veroordeel nie. En dan verwys hy nou na die disippels wat die Bybel oortree deur op die Sabbatdag te werk. Toe het Jesus daarvan vertrek en hulle die sinagoge binne gegaan. So hierdie ouens loop nou agter Jesus aan in die sinagoge Sondag, Sabbatdag. Vers 10 sê, en kyk, daar was 'n man met 'n verdorde hand. Om hom te kon aankla, vra hulle hom toe, is dit toelaatbaar om iemand op die Sabbatdag gesond te maak? Jesus nou net hierdie hele proses nou verduidelik. So hulle dink, hoe kan ek hierdie ding gebruik om kerkregtelik die pad te loop om hierdie persoon aan te kla dat hulle nie skrifgetrou is nie, om hierdie persoon aan te kla dat hulle nie doen wat reg is nie. Hy het echter vir hulle gesê, watter mens onder julle wat net een skaap het, sal dit nie gryp en uithaal as dit die Sabbatdag in die sloot val nie. Hoeveel meer is 'n mens dan nie werd as 'n skaap nie? Daarom is dit toelaatbaar om die Sabbatdag goed te doen. Daarom kom Jesus vir hulle, verstaan jy hulle reëls? As die reëls sê, jy mag op die Sabbatdag niks werk nie, dan gaan dit oor die hart van God wat sê, ek wil hê jy moet rus my kind. Ek wil hê jy moet op die Sabbatdag by my kom sit en ontspan. Beteken nie as daar iets is wat noodsaaklik is, dat dit nie gedoen moet word nie. Jy verstaan God se hart. Toe sê vir die man, steek uit jou hand, en hy het uitgesteek en gesond geword, gesond soos die ander een. Die fariseers het toe uitgaan en plan het hier om beraam, so het hulle om hun lewe kon bring. Onthou nou mooi, hulle was nou nie hier varke of skelle nie, hulle was nou kerkregtelik reg. Hulle het nou die pad gegaan om te sê, hoe gaan ons nou hierdie ding doen om ons God te beskerm? Hoe gaan ons nou hierdie ding doen om God te eer? Hoe ironies. Hoe gaan ons God doodmaak om God te verheerlik? Toe Jesus dit agterkom, het hy daarvan af weggegaan, groot skare stond gevolg. So Jesus was in die tempel, en in die tempel het hy hierdie goed geleer, en daar is hy verwerp, en in die tempel, waar die woord van God veronderstel is om voor te staan, het die ouens so in hulle interpretatie van die woord van God vasgeval, dat daar nie ruimte vir hom was nie. En nou gaan hy uit. As ons hier reg verstaan, is dit dieselfde dag, dieselfde dag nog steeds, stap hy uit en hy stap in die berg. En almal het hier kom, want hy siek is maklik gesond. Die boodskap vir my en vir jou vandag is, ons as kerk,
Ons wat die woord van God het. Ons wat die liefde van God beleef. Ons moet so oppas dat ons nie God so wil beperk, dat God nie meer ruimte het om in die kerk mense genees te genees nie. Mense se lewens aan te raak nie. Want mense nie inpas by my manier van dink. Die boodskap is dat God uitstap en in die wêreld nog genees. En dan waarsku hy die mense en hy sê, moet dit nie asblief bekend maak nie, want die kerk gaan my vervolg. Ek en jy moet besef in hierdie tyd waar die wêreld so stikkend is, het ons die tyd, die geleentheid om saam met God te sê, ons word gedwing om in die wêreld in te gaan en God se liefde te leef. En ewe skielik is mense oop. Ewe skielik is mense stikkend en seer. Ons hanteer elke dag mense wat familie verloor, mense wat naby mense het wat intensief is, mense wat elke dag met hierdie ding sit van ek gaan nie finansieel die einde van die maand maak nie. Ons hanteer elke dag hierdie gesinssituasies van mense wat stikkend en seer is, omdat dit waarmee hulle besig is op hierdie stadium soveel stres op hulle sit, dat hulle mekaar en hulle gesinne uit mekaar skeer. Ons het juist nou die geleentheid om saam met hierdie God in hierdie wêreld in te stap en die draers van hoop te word. Want, vers 17 sê, so sal vervul word wat hierdie profeet Jesaja gesê is. En nou gebruik Matteus dit om weer te bewys dat Jesus en die manier hoe hy Messias is, precies dit is waarvoor God hom geroep het. En dan sê God, kyk, my diensknegt wat ek gekies het, my geliefde oor wie ek my verblyd, ek sal my gees op hom lê en hy sal die reg aan die nasies verkondig. Hy sal nie toos nie en hy sal nie skree nie. Sy stem sal 'n mens nie in die straat te hoor nie. Hy gaan nie hierdie ene wees wat die verskriklike orator is, wat oral gaan gaan en die hoogste plekke bereik en allemaal gaan mal wees oor hom nie. Hy is die ene wat gaan uitgaan en die genade verkondig. Vers 20, geknakte riet sal hy nie afbreek nie en 'n rokende lamp sal hy nie uitdoof nie, totdat hy die reg laat seëvier. Hy sê, God, as hierdie Messias kom, gaan hy juist die wees wat die stikkenis is, die wat weggegooi is, die wat die mense gesê, ach, daar is nie moeite werd nie. Daai riet is useless, hy is plaggeknak. Daai lamppunt rook, ons moet hom nou vervang met 'n nuwe lamppunt. Hy sal die ene wees wat kom en hulle by mekaar trek. Vers 21, en op sy naam sal die nasies hulle hoop vestig. Hierdie tyd is die boodskap van die evangelie vir ons so duidelik. Hierdie wêreld het hoop nodig. Hierdie hoop nodig wat sê precies elke dag wat jy moet doen, hoe jy moet doen, wat jy nie mag doen, nie, wanneer jy aanvaardbaar is, wanneer jy onaanvaardbaar is nie. Hierdie hoop wat die nasies nodig het, is die ene wat sal kom en in liefde die geknakte riet nie afbreek nie. Die lamppunt wat rook nie uitdoof nie. Die liefde van God wat sê, hier gaan dit vir ons dat ek die lewende God ken. Ek het vir julle sê, in hierdie traumatyd, is daar ook hierdie oomblikke van absolute verwondering, waar ek saam met stikkende mense sit, en ons hierdie ongelooflike seer beleef, en dan beleef dat daarvan ons stikkend en seer is, dat ons God se teenwoordigheid ervaar. Vat nie die pyn en die seer weg nie, maar het vat dat ons daai intense troos by God beleef. Daar waar ons sit met mense wat sê, maar ek gaan my besigheid verloor, ek gaan my huis verloor. Ek weet nie hoe gaan ek hierdie jaar my kinders se skoolgeld kan betaal nie. Ek gaan my besigheid verloor. Ek gaan 'n klomp mense wat ek in die lewe hou, deur dat ek vir hulle werk gee, moet dit afdank. Vir ons in daai situasie sit en by God huil en daar beleef hoe God kom sê, ek hou vas. Ek gaan saam met jou hierdie pad stap. Ek sien nooit los nie. En dan word kerkwees in hierdie tyd nie ons eredienste se byeenkomste. Ons lekker saam kuiers by die kerk. Ons saam eet. Ons saam worship nie. Maar word hierdie tyd kerkwees, die tyd wanneer ek en jy sê, nou kyk ek buite toe. Ek kies om hierdie week doelbewus iemand anders se lewens aan te raak. Ek kies hierdie week doelbewus om sagmoedig en nederig op te tree. Ek kies hierdie week om uit te gaan
en te gaan goed doen aan iemand wat swaar kry. Dan word kerk een plek waar mense na heen genooi word. Want God is een werkelijkheid. En daarom is die hoop van Christus wat ons kerk dryf. En daarom in hierdie jaar wat kom wil ek vir jou sê. Bediening, dis waarvoor jy geroep word. Nie noodwendig gestruktureerde bediening by die kerk nie. Maar absolute bediening as kerk in hierdie wêreld. God dryf ons, God roep ons. Ons gemeente het 'n klomp inisiatiewe, kyk op ons webwerf. Raak betrokke, maar raak betrokke by mense langs jou. Ons eindig met daai eerste gedeelte. In daardie tyd het Jesus gesê, ek loof U Vader, Here van hemel en aarde, dat U hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg en dit aan kindertjies bekend maak. Ja Vader, want so het U dit goed gevind. Alles is deur my Vader aan my toevertrou en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. En niemand ken die Vader nie behalwe die Seun. En elkeen aan wie die Seun hom bekend maak. Mag hierdie jaar, mag hierdie tyd vir jou tyd wees waar jy opnuut God ontdek, sy liefde, sy genade. Waar jy bereid is om so 'n bietjie jou idees oor God terug te skryf. En toe te laat dat die werklikheid van God jou sal toevul. Kom ons bid saam. God, ons sit soveel druk op mekaar en op onsself. Ons word so vasgevang in ons eie teologie en slimheid oor U, dat ons die partykeer heeltemal mis, soos die gelowiges in Matteus. Here, ons wil U hoor preek, ons wil U sien wonderwerke doen, maar die preke wat ons van U soek en die wonderwerke wat ons van U soek, lyk anders as die wat U in die wêreld doen en daarom sien ons dit nie altyd. Maak ons oë oop. Here, ons soek die mag en die krag en die nie die sagmoedigheid nie, nederigheid. Maar Here, wat ons nodig het, is hierdie sagmoedigheid en nederigheid. Here, ek bid dat elkeen wat nou hier ook so saam is, intens bewissel word. Dat U die sagmoedige God is. Here, dat U liefde groter as die ego is. Here, ons wil dan net vir 'n oomblik by U sit en asemhaal. Here, dankie dat ons geroep word om U hoop in hierdie wêreld te bring. Amen. Luister na die volgende lied of as jy lus het, sing dit saam.
Ons weet dit gaan op hierdie stadium rof. Financieel rof. Dat ons onzeker is oor wat hierdie jaar gaan gebeur en dat ons alles wat ons het verskriklik moet vashou. Maar is nou juist ook in hierdie tyd wat ek moet sê, Here, ek het, ek wil een verskil maak. En daarom ons veel vraag, gaan worstel by die Here ook. En moet nie gee omdat jy moet nie, maar gee omdat jy graag verskil wil maak. Ons glo dat ons gemeente hier sit, besig om duisende mense weekliks kos te gee. Om een werklike verskil te maak in siek mense, in stikkende mense, stikkende families se lewens. Ons glo dat ons gemeente op hierdie stadium regtig verskil maak in ons gemeenskap, in ons hospitale, met ons dokters, met ons verpleegpersoneel, reg deur die stelsel. Ons glo dat dit wat ons doen, die Here se opdrag is. Raak ook financieel daarbij betrokke. Ontvang dan die seën van die Here. Met die een hand sê, ja, Here, asseblief, seën my, ek het dit nodig. Met die ander hand sê, Here, hier is ek. Ek sal uitgaan en die genade gaan verkondig aan mense rondom. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees by jou wees. Mag jy God ken. Amen.